Maya hier. Hier is positivity number 2. Vandag, nou op hierdie oomblik, denk gou vandag 'n bietjie. Vanoggend toe jy opgestaan het, het jy jou oë oopgemaak, kon jy sien. Meeste van julle dink ek gaan antwoord ja. Right. So, positiviteit nummer 2 gaan oor dankbaarheid. As jy vanoggend jou oë kon oopmaak en kon sien hoe jy jou make-up doen, hoe jy jou hare doen en basically net hoe jy lyk vir die dag, dan is jy gebles. Dan kan jy dankbaar wees. Vir my om hierdie broccoli te kan sien en opsny in my ongelooflike lekker pot, vegetariese dis, is 'n blessing. Ek sien die oranje wortels, ek sien die groen van die broccoli, ek sien die wit van die eie, die bruin van die mushroom, die goud van die olie. En dis 'n besonderse blessing. Daar is mense wat blind is, wat elke liewe dag opstaan en voortgaan in donkerte. Jy kan bevoorreg voel, as jy kan sien. As jy my nou op hierdie video kan sien en net hoor nie. Dis 'n blessing as jy jou man, jou vrou, jou oma, jou oupa, jou ma, jou pa, daai kollega by die werk waarvan jy absoluut niks hou nie, kan sien. Lekker aand.